Goeiedag en welkom hierso by Lewe met Ritme, ons weeklikse oefeninge wat ons saam doen. Nou ons is by Ritme 1, God is liefdevol en hy ontmoet jou waar jy is. Hoe sien jy God? Ons het na Abraham gekyk wat in 'n tyd geleef het toe niemand God gesien het as goed, die een wat voorsien, die een wat lief is vir hom, het Abraham geglo in die goedheid van God, in die genade van God, in die getrouheid van God, dat hy sy belofte sal waarmaak. Nou ek en jy moet oefen in hoe sien ons God. Die weekse oefening is iets van, kies een van die evangelies, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, en lees die evangelie deur, net met die bril, wat probeer Jesus ons van die Vader wys. Met ander woorde, wanneer jy die evangelie deurlees, vat 'n pen of 'n potlood en merk die versie dalk wat vir jou sê, hier wys Jesus, God is liefdevol. Hier wys Jesus, God meng met alle mense. Hier wys Jesus, hy sal voorsien. En dis hoe jy begin om met 'n bril Bybelstudie te doen. 'N Spesifieke bril wat Ritme 1 van hoe sien ek God demonstreer in jou lewe. Nou, wanneer jy deurlees, jy kan hom vinnig lees, want jy hoef nie in detail elke versie te probeer verstaan nie, jy probeer net kyk, wat sê Jesus oor die Vader. So, lees het deur, merk het, en dan twee oefeninge wat jy daarmee doen. Een, bespreek het, jou klein groep, jou familie, jou accountable vriende, bespreek wat het jy raak gesien, en hoe amazing dit is, hoe Jesus die heeltyd probeer het, om net 'n korrekte beeld van die Vader aan jou en my te verduidelik. En dan ietsie niets wat ons doen. Daar gaan op die webtuiste 'n blokkie wees, 'n geleentheid wees, waar jy jou kommentaar kan lewer oor, ek het 'n Matteus vers, dit en dit, dit raak gesien van die Vader. En so kan ons mekaar help om dalk te kommunikeer onder mekaar op die webtuiste, van hoe lyk die Vader? Wat het Jesus ons van die Vader gekommunikeer en geleer? Sterkte met die oefening, lekker lees, skryf vir ons op die webtuiste en kom ons praat saam oor wie die Vader is. Goed gaan, sien jou weer.